Okay, so ons wil die plan hê, die padkaart en die tydlyn met al die detail. Maar soms sê God net vir ons gaan, sonder enige verduideliking, sonder enige waarborge, net vertroue. Hey, dis lekker om weer saam met jou te kuier vandag. Welkom by Inspireer. Nou Spreuke 3 vers 5 tot 6 sê dat vertrou op die Here met jou hele hart en moenie op jou eie insig staat maak nie. OK, kom ons wees net gou eerlik vir 'n oomblik. Dis baie makliker om dit te sê as om dit te leef. Ek meen, veral wanneer niks rondom jou sin maak nie. As ons kyk na Moses, God het nie vir hom 'n volledige plan gegee nie, nie 'n tydlyn en 'n vyf-stap strategie nie. God het nie gesê, "Hoor, luister Moses, daar gaan 10 plae kom, jy gaan voor die Farao staan en dan gaan ek nog die Rooi See oopmaak" nie. Nee, God het net gesê, "Gaan." Dis dit. Gaan, ek is met jou, vertrou my. Moses het nou maar gaan staan met sy kierie en 'n stotter in sy mond en so baie mense agter hom. En voor hom was 'n onmoontlike situasie. Maar hy het steeds gestap. Nie omdat hy alles verstaan het nie, want nee, hy het niks verstaan nie, maar omdat hy geweet het wie saam met hom die pad stap. En dis wat dit beteken om die Here te vertrou. Nie om die pad te ken nie, maar om hom te ken, om hom te vertrou. Nie om alles te verstaan nie, maar om te weet. Om te weet dat hy alles in sy hand het. En jy wil dalk hê God moet die plan vir jou uitlê, maar dalk sê hy vandag vir jou, "Gaan. Ek sal die pad reguit maak soos wat jy hom stap." Miskien wag jy vandag vir antwoorde, maar God wag dat jy hom moet vertrou. So ek challenge jou vanoggend of vandag of wanneer ook al jy hierdie video kyk, as jy vandag sê, "Here, ek vertrou U," al verstaan ek nie altyd nie, skryf dit in die comments neer. Ek hoop jy het 'n lekker dag verder, dan sien ons mekaar môre weer. Cheers.